En ek glo vanoggend die Here iets besonders uit sy woord. Nou wie hou van so lekker biefstuk, so lekker dik potterelselle, nee, weet nie wat sy Afrikaanse naam is. So lekker sappig. Wie hou van pompoen? Wie hou van kool? Spinasies? Boontjies? O nee, julle almal eet, ander ouens sê, wat so goed is dit? Maar vanoggend is een van daai oggende wat glo die Here, wat hy vir ons 'n bietjie vaste groente wil gee. Wat nie altyd so lekker is om te eet nie. Ek onthou dat ek boontjies moes eet, vernaamens my ma, dat ek weet nie waar sy daai gedagte gekry, boontjies met tomaties in. Dan eet ek daai boontjies met lang tande. Dan sit ek daar, my ma sê, jy sal hier sit tot daai bord klaar geëet is. Ek probeer alles om nie daai boontjies eet met daai tomaties in nie. Maar nou ek moes dit doen, want sy het geweet dit is gesond vir my. Net soos die Here se woord vanoggend vir ons, ook tot opbouing van ons as liggaam. En daarom wil ek jy met mooi luister, wat sê God se woord vir ons vanoggend. Vader, ons sê dankie vir die kosbare woord. Dankie dat ons kan kyk na God se woord vanoggend en hoor wat sê die Gees aan die gemeente. Dat ons daardie gebou kan word, gestig kan word, opgerig kan word, tot eer van U naam, dat U koninkryk ook opgebou en gestig kan word, deur dit wat ons aanhoor, en nie net aanhoor nie, maar ook dade sal word vanuit die kosbare woord. Ek gee oor aan die soete Gees van God, soos U wil, in Jesus mooi naam vra ek dit. Amen. Kan jy mooi sien wat was daar so? Nou, ek het nou daar vir Candice en Heinrich getroud, ek hoop nie gaan ons so met hulle nie. Moedeloos, stikkend, en daar's dinge wat pla. Daarom sit hulle so. En hoe gaan hulle hierdie situasie regmaak? Hoe gaan hulle die probleem regmaak? Om met mekaar te versoen. Moet ons versoen met mekaar? Is dit belangrik dat ons dit moet doen? Kom ons kyk wat sê die woord van die Here vir ons vanoggend hier. 2 Korintiërs 5 vers 18 en 19, die bediening van die versoening. The ministry of reconciliation. Nou die eerste ding wat ons hoor, wanneer ons die woord oor bediening, dis nou vir die pastoor en die ander mense, hulle moet dit doen. Maar kom ons hoor wat sê God se woord deur monde van Paulus vir elkeen van ons as gemeente dit verlede vanoggend. 2 Korintiërs 5 vers 18 en 19. En dit is alles uit God wat ons met homself versoen het deur Jesus Christus en ons die bediening van die versoening gegee het. Met wie praat Paulus hierso? Met die gemeente in Korintiërs. Hy sê gemeente, julle het die bediening van versoening ontvang. Omdat God ons versoen het ons ook 'n bediening. 'n Bediening beteken dit moet uitgeleef word. Dit moet onder mekaar uitgeleef word. Naamlik dat God in Christus die wêreld met homself versoen het, deur hulle misdade nie toe te reken nie, en ons die woord van die versoening aan ons toe te vertrou. Met ander woorde, dit word aan ons gegee. Versoening, die woord van versoening. Kom ons wat sê amplified. But all things are from God, who through Jesus Christ reconciled us to himself, received us into favor and brought us into harmony with himself, and gave to us the ministry of reconciliation, that by word and deed we might aim to bring others into harmony with him. Het julle mooi gehoor? With word and deed bring others into harmony met God. Wie se plig is dit? Om ander in te bring met versoening. Ons gaan verder. It was God personally present in Christ,
reconciling and restoring the world to favor with himself, not counting up and holding against men their trespasses, but cancelling them and committing to us the message of reconciliation, of the restoration to favor. Met ander woorde, ons moet mense bring tot die guns van God weer. God's word says, God has done all this. He has restored our relationship with him through Christ and has given us this ministry of restoring relationships. It's a bediening wat ek moet uitleef. In other words, God was using Christ to restore his relationship with humanity. He didn't hold people's faults against them, and he is giving us this message of restored relationship to tell others. Okay, amper klaar. Die Nuwe Lewende Vertaling sê die woorde. Hierdie hele nuwe werklikheid kom van God af, wat ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van die versoening gegee het. Die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het en nie die mense so oortredings teen hulle hou nie. Hou daai woorde, en nie die mense oortredings teen hulle hou nie. Hierdie boodskap van die versoening het aan ons opgedra om te gaan verkondig. Met ander woorde, ons moet te werk doen. Versoening, reconciliation beteken a change from enmity to friendship. It is mutual. That is a change wrought in both parties have been at enmity with. Met ander woorde, die wat vyandig teenoor mekaar was. Nie goedgesind nie. Dis 'n verandering wat plaasvind. Wat ons, wat hier is vanoggend, moet bewerkstellig. Wat gaan u en ek doen om teen hierdie saam uit te leef? Hierdie amper so opdrag, want dit is aan ons gegee. Wat gaan ek daarmee maak? Gaan ek dit nou net een kan bære in 'n kas en sê dit is goed om te hoor? Of gaan ek dit toepas in my elke dag se lewe as kind van God? Want ek glo almal wat hier is vanoggend verklaar, ek is 'n kind van God. Of is dit nie so nie? Wie is nie 'n kind van God hier vanoggend nie? Is hulle almal kinders van God? Dan moet ons doen wat die woord sê. Hoe was sê Jakobus 4 vers 4 vir ons? Eintlik in harde terme praat die woord van God met hierdie saak. Egbreekers en egbreekstes, weet julle nie dat die vriendskap van die wêreld vyandskap teen God is nie? Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, word 'n vyand van God. Met ander woorde, ek kan nie sê, ek is 'n kind van God, maar ek wil deel wees van dit in die wêreld nie. Want God het versoening gebring vir ons. Wat maak ek met hierdie plan van God? Wat doen ek daarmee? Die Amplified sê, you are like unfaithful wives, having illicit love affairs of the world and breaking your marriage vow to God. Do you not know that being the world's friend is being God's enemy? So whoever chooses to be a friend of the world takes his stand as an enemy of God. Met ander woorde, wat verklaar dit? Dat mense wat sê ek wil met deel wees van die wêreld, vyandskap met God. En dit is 'n moeilike posisie om in te wees, 'n slegte posisie om in te wees. Maar God wil hierdie vyandskap wil herstel. Dis ons nie herstel nie, hy wil wegneem en hy wil ons versoen met homself. Ons kom nou weer daarby. Die boodskap, sodra julle die rug vir God en vry na die sonde, besef julle nie dat die gedurig die verkeerde dinge te doen, wat nie so eie aan ons as mense is, beteken om teen God te draai en sy vyand te word nie. Julle het 'n keuse. Julle kan kies om soos die mense te leef wat God nie ken nie, maar dan kies julle ook om 'n God se vyand te word. So is baie duidelik. Hoe lyk versoening dan? Kom ons kyk, what is meant by reconciliation? 'n pragtige verhaal word vertel, Lukas 15, van die verlore seun. Hierdie jong man, ons ken die verhaal, gaan weg, sy pappa gee my goed, en hy gaan swerf, en hy verloor alles, terwyl hy daar tussen die varke sit,
en verlang om van hulle kos te eet, sê die woord. Kom uit tot die besef, ek moet terug aan papa se huis toe, vader se huis. En hier staan die jongman op, soos ek eendag vir die jeug gesê het, een aand, hy is daai tyd, as ons van my derde sê, hy is hier so dalk weg, 'n pragtige Ferrari of 'n Lamborghini weg, want hy was 'n ryk kind, baie geld gehad. En hy sê, hy het na 'n verre land gegaan. Met ander woorde, hy moes baie ver terugstap huis toe. Deur die koue woestynnagte, deur die warm woestynson. Kaalvoet, want die woord sê hy het nie skoene opgehad nie. Kaalvoet, in vodder, stap hy terug papa se huis toe. Met die woorde, Vader, maak my soos een van jou slawe. Maar die Vader hart, wat God se hart is, sien ons raak. En hy het die Vader hom sien aankom, en hy het opgestaan as die Vader, en na sy Vader gegaan, skiestok. En toe hy nog ver was, het sy Vader hom gesien, en innig jammer vir hom gevoel, en gehardloop, en hom omhels, en hartlik gesoen. Wat doen die Vader? Dit is versoening. Hy vra nie, wat het jy aangevang nie? Hy vra nie, wat het jy gedoen nie? Hy vra nie, wat is jou saak? Hoekom moet jy nou terugkom huis toe? Hy gaan en hy versoen hom met sy seun, en hy druk hom vas, hy soen hom, hy sê, bring die beste kleed, maak 'n fees, berei alles so, my seun wat dood was, het weer lewendig geword, hy het weer huis toe gekom. Dit is wat versoening is, om verby te kyk na die foute wat ander gemaak het, en sê, hier is ek, dis wat God met ons gemaak het. Al het ons in die wêreld gaan draai, al was ons 'n vriendskap van die wêreld, en vyandskap met God. God sê, ek herstel jou my kind, ek bring jou weer terug na my toe, en dit is versoening wat kom. Die Amplified said, so he got up and came to his own father, but while he was still a long way off, his father saw him, and was moved with pity and tenderness for him, and he ran and embraced him and kissed him fervently. Vurig terug en gesoen. Dis my kind, jy is bly. Wat doen ons? Wat sê die woord? Julle het die bediening van versoening om dit te doen. Ons het by ons Vader geleer, ons het by Christus geleer om versoening uit te bring. Maar doen ons dit? Of gaan ons vinger wys? Gaan ons kritiseer? Gaan ons afbreek, aftakel? Wat gaan ons doen wat die bediening van versoening het? Boodskap sê, die jongman het toe teruggegaan na sy pa se huis toe. Toe hy nog daar 'n hele eind van die huis af was, het sy pa hom herken. Hy was so bly dat hy dadelik na hom toe gehardloop het. Toe hy by sy seun kom, het hom omhels en hom gesoen van blydskap. Kind van God, wat maak ons? Wel beskouer. Want dit dieselfde verhaal van die verlore seun. Volgende verse, wat lees ons? Pa, wat soek jy? Wat staan lawaai daar so by die huis? Die ouer-sindroom. Wat soek jy? Pa het jou geld gemors, hy het alles deurgetrek. Wat soek hy? En ongelukkig baie kinders van die Here is so, wat soek hulle hier? Maar wanneer die woord sê, ons het die bediening van versoening. Dis dalk eina om te dink, Here, moet ek versoening hê? Ek vra die vraag. Kom ons hoor wat sê die woord, Romeine 5:10. Want ons, terwyl ons nog vyande was met God, versoen is deur die dood van sy seun, veel meer sal ons deur sy lewe gered word, nou dat ons versoen is. Here, wat doen U? U versoen ons. Kan ek my rug draai op 'n medemens? Kan ek my rug draai sê ek wil niks met daai persoon te doen nie? Dink daaraan. Ek weet 'n harde woord. Ek sê dit's boontjies vanoggend. Wat wil God hê? Wat verlang God uit sy woord vir ons vanoggend? Ons is versoen met God. Dankie, Here. Ek
is op my pad hemel toe, sing en ek is op my pad hemel toe. Maar ek wil jy anders stel, hoeveel geestelike wrakstukke jy langs die pad. Deurdat ons nie bereid is om die bediening van versoening uit te leef nie. Dink daaraan 'n bietjie. Dis 'n eienaarsaak. For if while we were enemies, we were reconciled to God through his death of his Son, it is much more certain, now that we are reconciled, that we shall be saved daily, delivered from sin's dominion, through his resurrection life. Hoor hierdie woorde, daily, delivered from sin's dominion. Daagliks, kom ons wees eerlik, daagliks vergewe die Here ons. Amen. Is dit reg of verkeerd? Amen. Wie is volmaak? Vergewe die Here jou? Is ons bereid om ook daagliks ander te vergewe? Vry te spreek, te versoen? Ons het die bediening, ja, ons het die bediening. Wat doen ons dit? Ons gaan verder. Die Bybel vir almal stel dit so. Ons was voorheen God se vyande, maar God se seun het gesterf sodat alles reg kan wees tussen ons en God. God het vir Christus weer laat lewe. Nou is alles reg tussen God en ons. Daarom kan ons baie meer seker wees dat Christus ons sal red. Hy gaan ons versoen. Hy vergewe ons. Wat doen ek as mens? Wat sê ek? Kom ons hoor sê die woord. Ek het net hierdie aanhaal, want ek het ook gemaak, maar ek later uitgehaal, maar hy is nog hierso. 2 Korintiërs 5:16, 2 Korintiërs 5:17 praat van die nuwe skepsel in Christus, as iemand in Christus 'n nuwe skepping. Maar vers 16 sê, ons ken dus van nou af niemand meer na die vlees nie. En ons, al het ons Christus na die vlees geken, nou ken ons hom tog nie meer so nie. Met ander woorde, met watter oog kyk ons na ons medemens? Dis wat dit daar bedoel. Ons het Christus gesien as mens, maar nou weet ons hy het opgestaan, hy is, en nou vra, en dan sê 2 vers 17, as iemand aan Christus nuwe skepsel, ou dinge verby gaan kyk, is alles nie. Maar ons kyk na die mens wat gedoen het, nie na die nuwe saak. Wat maak ons met versoening? Matteus 5:23, vers tot 24. As jy dan jou gawe na die altaar bring, en dit daarby val dat jou broer iets teen jou het, hoor mooi, laat jou gawe daar voor die altaar bly, en gaan versoen jou eers met jou broeder, en kom dan en bring jou oppergawe. Ek net die message lees, gaan bietjie oor dit sê. This is how I want you to conduct yourselves in these matters. If you enter your place of worship and are about to make an offering, you suddenly remember a grudge a friend has against you, abandon your offering, leave immediately, go to this friend and make things right. Then and only then come back and work things out with God. Nou jy het klaar jou offer gebring. Moenie nou skielik uitstap nie, sê ek moet gaan regmaak nie. Hoor is die woord van die Here. Die boodskap sê, kom ek verduidelik met 'n voorbeeld wat ek bedoel. As jy na die tempel toe gaan om 'n offer aan God te bring, en jy onthou skielik dat 'n vriend of 'n familielid wat jou om die een of ander rede vir jou kwaad is, moet jy jou offer net daar laat staan, gaan dadelik terug en maak reg wat verkeerd is tussen julle. Daarna kan jy terugkom en jou offer aan God bring. Wie daai woorde gesê? Matteus 5, wie daai woorde gespreek? Jesus self. Dit was nie Paulus of Johannes of Lukas nie. Jesus se woorde self. As jy offer bring, en dit kom, val jou by, as iemand wat kwaad is vir my, of ek is kwaad vir daai persoon, gaan maak jy reg. Dit het niks te doen met die nagmaalbediening nie.
Baie mense, ons het dit sien dit die jare, en ons het al gehad, mense as by nagmaal kom, of hulle bly weg, want hulle het iets teen iemand, of hulle neem nie deel daaraan nie, want hulle sê hulle saak is nie reg nie, dit het niks daarmee te doen nie, wanneer jy offer bring, en jy weet, versoening kom, my hart is skoon, teenoor almal. Versoening kom, om te weet, my saak is reg. My versoening kom, wil ek daai persoon sien, dan sien ek met die oë van Christus na daai persoon. Ek gaan 'n naam noem, nou baie van julle weet van dit. Die oggend toe Gideon Landman met daai deur weer instap, nou wat gebeur het. Kom met sy werksleer aan, loop hy reg gedeel, spees met 'n sin, kom hy na my toe op die kansel. Pastoor, kan ek weer kerk toe kom? Van julle was hier gewees. En ek vat hom en ek stap na hierdie kansel toe. Sy hierdie manne gevra, kan ons om weer toelaat, om terug te kom in die kerk. Wat was my woorde? Ons vergeef hom, ons kyk verby alles, en die Here herstel hom weer. En die Here het dit werk. As ons daai oggend gesê, stel nie belang nie, jy het verkeerd gedoen, was 'n siel op pad hel toe gewees. En op wie se hande sou daai siel gewees het? Nie byna julle almal se, want julle wil nie aanvaar nie. Maar wanneer ons die bediening van versoening het, kyk ons met die oë van Christus, Jesus, wat sien jy daar in daai persoon? Here het gesterf vir hom, ek het nie vir hom gesterf nie. Jy het nie vir haar gesterf nie, Jesus het. Maar die bediening van versoening is, ons moet uitreik, sy kosbare siel. Hoeveel mense sit vandag by die huis? En ek is eerlik, mense van hierdie gemeente, wat gesê het, Pastor, ek wil nie kerk toe kom, dat dit so en so in die kerk is. Dis feit, hè? As daai persoon uit is, sal ek kom. Wat doen ons met ons bediening van versoening vandag? Hoor ons wat die Gees van die gemeente sê? Verstaan ons? Kyk verby dit, versoene met hulle. Want ons het 'n voorbeeld daarvan. Kom ons volg die voorbeeld na wat ons het. Matteus 5:48. Dis daar Matteus 5:25 wat ons nou gelees het. Wees julle dan volmaak soos julle Vader in die hemel volmaak is. Maar ek is nie die Here nie. Ek kan nie so volmaak wees nie. Jesus sê dit vir ons. Maar ons wil dit so maklik eens kan, Here, ek's maar vlees, dit pas my goed om vlees te wees, want ek vlees moet wees. Maar dit pas my goed om gees te wees, want ek geestelik moet wees. Ons moet dieselfde wees, geestelik volwasse mense in die Here. Wees volmaak in die Here. Hoor wat sê die message? In a word, what I'm saying is grow up. You kingdom subjects. Julle wat in God se koninkryk behoort. Now live like it. Live out your God-created identity. Live generously and graciously towards others the way God lives towards you. Amen. Dit is versoening. Hoe tree God op teenoor my? Het God homself met my versoen? Het ek met God versoen? Ja. Wat doen ek met ander? Hoe maak ek met hulle? Die boodskap sê, julle moet soos julle hemelse Vader wees, want hy het almal hier op die aarde lief. Wie het God lief? Is dit regtig so? As julle ook vol liefde en respek optree teenoor almal wat met wie julle te doen kry, doen julle presies wat die wet van julle vra, dan stap julle in julle hemelse Vader se voetstappe. Dan is julle net soos hy. Kind van God, ek vra u vanoggend,
Hoe lyk u bediening van versoening? Hoe leef u dit uit? Here, ek kan Pastor Gloop staat daar in 'n groep by nie. Hy loop verby my. Hoe seer maak dit God se hart? Ek wil u roep vanoggend. U wat die bediening van versoening nie net verstaan nie. Nie weet sê, Here, dis my bediening. Jy weet, ons het verskillende bedieninge wat mense het. En die vyfvoudige bediening word bespreek in Efesiërs. Dit is te doen met die gemeente se hantering en so aan. Maar elke een van die gemeente het die bediening van versoening gekry. Hoe leef ek dit uit? Hoe leef u dit uit vanoggend? Dink daaraan. Ek sluit met die volgende stelling. Forgiveness is not reconciliation. These are two different things. Sometimes they go together, but not always. Forgiveness is an issue between you and the Lord. Reconciliation is an issue between you and the other person. Luister mooi. Versoening is tussen jou en die ander persoon. Wanneer die Here jou vra om jou te vergewe jou. En jy kan 'n ander persoon sê, jammer, ek vergewe jou. Maar versoening kom wanneer jy besluit, soos God my vergewe het, gaan ek vergewe. Gaan niks terughou nie. Niks terugdeins nie. Ek vra u vanoggend. En ek wil in hierdie sin vra vanoggend. Wees nie dalk 'n maklike saak nie. Maar wie van ons wil gehoorsaam wees aan die woord? Sê, Here, ek is bereid om met die bediening van voorsiening uit te leef. En jy dink dit gaan 'n moeilike ding wees om na iemand toe te gaan. Sê, luister, ek kan niks teen jou nie. Ek vergewe jou. Spreek jou vry. En die persoon sê, hoekom doen jy dit? Dan sê jy dit, om die Here dit van my verwag. Ek moet dit vir jou sê, ek vergewe jou. Ek bid vir jou, dat die Here jou ook vergewe. Dis wat versoening is. En wie wil vanoggend hierdie verklaring saam met my doen? Here, ek aanvaar die bediening van versoening in my lewe. So groot stap. Here, ek is bereid om met ander te versoen, wat nie volgens my kwalifiseer nie. Nie volgens my standaarde leef nie. Maar ek is bereid om die bediening van versoening uit te leef. Tot eer van God se naam. Tot opbou van die koninkryk van God. Ek vra u, is u bereid om saam met my te staan, sê, Here, is ek. Ek gaan hierdie bediening uitleef. Wie wil saam met my staan? Sê, Here, ek gaan dit doen tot die beste van my wil. Here, ek gaan dit doen. Is daar iemand wat saam staan, sê, Here, is net 'n gebed vir ons dan doen. Dankie, Here. Wie wil hoor wat sê die woord van die Here? Die Gees van God vir u. Vader, u sien die wat vanoggend 'n verklaring maak. Ek gaan die bediening van versoening uitleef. Dit is aan ons gegee, en dit is u wil, Vader. Ons bid so baie keer, Here, u wil geskied. Wat is u wil? U wil is dat ons mekaar sal versoen, met ander om ons sal versoen, tot eer van u naam, dat kosbare siele gaan gered word. Want die segel sê vir ons, jy moet met die persoon moet deel, met hom praat.
So hy gaan sekerlik sterwe, as hulle nie terugkeer na God toe. As hulle nie hoor dat God hulle vergewe het nie, en jy vergewe nie. Die bloed gaan van jou hande geëis word. Maar wat ons dit doen, is dit 'n ander persoon se saak. Hoe hulle gaan optree. Daarom, Heilige Gees, weet dit, ons gaan die vrug pluk van versoening. Ons gaan sien in mense se lewens, wat die verskil kom, en in die gemeente gaan ons dit opmerk. En Jesus, mooi naam bid ek dit doen. Amen. Baie dankie, die Here seën u. Halleluja. Steven, bring vir ons 'n loflied.